Oefening 8.2 op bladsy 142, deel 2. By die eerste deel het ons nou reeds al die uh, grootboekrekeninge oopgemaak met die beginsaldo's en totale en nou nommer 2, kom ons steek in die transaksies vir Februarie 2015 in die korrekte hulpjoernale aan. Ons sal natuurlik dit oorboek. Enige transaksies wat betrekking het op debiteer en krediteure sal dadelik na die persoonlike rekeninge in die debiteure in krediete grootboek oorgemook word. Nou hier sien ons die transaksies vir Februarie 2015. Op die 2de Februarie die eienaar en potgieter verhoog haar kapitaal met R30000. Kwitansie 75 word aan haar uitgereik. Nou as die eienaar geld gee, dan ontvang die besigheid geld. Daarom blaai na jou kontant ontvangsdienaal. Die, die dokumentnommer is duplikaat kwitansie 75 op die tweede die geld is ontvang van M Potgieter ons skryf dit by die ontlering van ontvangste kolom die R30000 dit is die enigste ontvangste vir die dag dus trek 'n streepie van dit bank toe en die dubbel inskrywing onthou nou die bank word gedebiteer die dubbel inskrywing sal in die kapitaalrekening gedoen word Daar sien jy die R30000 by B1 die kapitaalrekening sal ons dit krediteer. Dis ons eerste transaksie op die 2de Februarie. Ons volgende transaksie op die 4de, rykjek nommer 80 uit aan Kroolwinkels ter verffening van hulle rekening. Nou op hierdie stadium skuld ons aan Kroolwinkels R15800. Sien jy daai saldo en nou In die kontantbetalingsjoernaal gaan ons 'n tjek uitskryf om Kroel Winkels terug te betaal. Tjek teenblad nommer 80 is die brondokument. Die dag is die 4de, die naam van begunstigde is Kroel Winkels en nou baie belangrik, Kroel Winkels K2 moet dadelik minder gemaak word. Die geld word uit die bankrekening geneem. 15800 die bankwordes gekrediteer en waarvoor is die geld om 'n krediteur se skuld terug te betaal daarom onder die krediteure kontrole kolom dis waar dit gedebiteer sal word nou blaai dadelik na kroel winkels se persoonlike rekening K2 en hier kan jy die inskrywing gaan maak op die 4de Februarie is daar 'n tjek uitgereik dis tjek teen wat 80 en dit is aangeteken in die kontant betalingsjoernaal en nou as 'n las terugbetaal word ons skuld minder dan debiteer ons die las met die 15800 en nou skuld ons niks aan kroewinkels nie die las is terugbetaal die kode wat ons gebruik kode 02 check teen blad 80 in die KBE debiteer die las en die skuld is niks ons volgende transaksie op die 5de. Betal R 58 uit die kleinkas vir seels gekoop en voltooi kleinkasbewys nommer 56. Nou as ons kyk na ons kleinkasjoernaal, dan het ons die dokumentnommer wat vir ons gegee is is 'n kleinkasbewys nommer 56. Die dag wat hierdie transaksie plaasvind is die 5de. As besonderhede toe jy dat seels gekoop is en nou moet jy jou dubbelinskrywing sien. Geld is uit die klein kas geneem. Daar sien jy die R58. Klein kas word gekrediteer en seels sal ons onder posgeld toon. Daarom debiteer posgeld met hierdie R58. Ons volgende transaksie is nog steeds op die 5de. Kontant verkope van handelsware R23220 en kyk nou hier Bereken self die winspersentasie. Nou om hierdie winspersentasie te bereken, moet ek gaan kyk na die vorige maande se verkope, koste van verkope en debiteureafslag. Dus kan ek mos sê die winsopslag is daardie bruto wins wat verkope minus debiteureafslag is wat omset gee minus die koste van verkope. As ek dit deel deur die koste van verkope maal 100 op 1 dan kan ek die wins persentasie bereken kyk na hierdie berekening die verkope is 876400 rand die debiteerde afslag 12400 as ek die koste van verkope aftrek 480000 dan kry ek my bruto wins nou as ek dit deel deur die koste van verkope maal met 100 op 1 dan kry ek my bruto wins persentasie is presies 80% op kospryse. Dit wil sê as ek die verkoopsprys gegee word, maal ek dit met 100 en deel dit deur 180. Daarom die kontantverkope van 23220 sal ek maal 100 deel deur 180 om die koste van verkope te bereken. Op dieselfde dag is daar ook ontvang die helfte van die verskuldigde bedrag van e Leech. Nou e leech skuld vir ons aan die begin van die maand R78000. Dus gaan ons net die helfte van daardie bedrag ontvang in die kontantontvangste joernaal. Die kontantverkooptransaksie is volgens die kasregisterrol dis op die 5de en die verkope bedrag is vir ons gegee as R23220. Nou pas op. Dit is nie die enigste ontvangs vir die dag nie. Ons het nog nie bank toe vat nie. Hierdie 23220 waarmee die bank gedebiteer sal word, is 'n inkomste en daarom by die verkope kolom 23220, dit sal by verkope gekrediteer word. Maar nou moet ek ook die koste van verkope uitwerk. 23220 maal 100 gedeel deur 180, die koste van verkope 12900 rand. Verder het ek op die 5de ook van 'n debiteur Eleech die helfte van die bedrag deur hom verskuldig ontvang. Eleech sal 'n kwitansie ontvang, dis dublikaat kwitansie 76 uitgereik aan Eleech en onthou D1 die, die persoonlike rekening moet verminder word. Nou die helfte van die bedrag wat hy ons skuld is 39000 rand wat hy ons kom betaal. Hierdie R39000 is van 'n debiteer ontvang, daarom onder debiteer ek kontrole ontleed ons die R39000. Ons sal dadelik Elich se rekening gaan minder maak, maar kyk ook dis na die einde van die dag, dus vat ons die kontantverkope plus die geld van debiteer ontvang vat ons in een bedrag bank toe R62220. Blaai na D1, die persoonlike rekening van Elich. En nou sien jy Eliet skuld R78000 en op die 5de uh, Februarie, die kode wat ons gebruik is 02 duplikaat kwitansie 76 bewys dat hierdie transaksie plaasgevind het. Dis nie kontant ontvangstoernaal aangeteken en belangrik, as hy debiteer ons terugbetaal, dan skuld hy ons minder daarom aan die kredietkant R39000. En nou skuld hy nog net die helfte wat ook R39000 is. Onthou om hierdie deurlopende saldo altyd by te hou. Ons kyk na ons volgende transaksie op die 6ste. Koop die volgende op krediet van Berens Beperk, toerusting R2300 en handelsvoorraad R6700, asook skryfboekhouders R900. Faktuur 1009 is van hulle ontvang, maar ons het dit hernommer as nommer 23 sodat ons dit maklik kan naspoor as ons op skuld by 'n krediteur koop dan skryf ons in ons krediteurejoernaal blaai dus na jou krediteurejoernaal en hier het jy inskrywing die hernommerde kredietaankoop faktuur is nommer 23 op die 6de het hierdie transaksie plaasgevind ons het by Berends Bepark gekoop en Berends Bepark is K3. Dis baie belangrik, ons gaan dadelik die rekening uh meer maak. Nou wat het ons op skuld gekoop? Ons het handelsvoorraad van R6700 gekoop. Dan het ons ook skryfbehoeftes van R900 gekoop. Ons het toerusting van R2300 gekoop en ons het uh dit alles saam gekoop. Daarom die R6700 handelsvoorraad plus die 900 skryfbehoeftes plus die 2300 toerusting beteken die totale aankope dit wat ons verbeers beperk meer skuld is 9900 rand kan jy die dubbel inskrywing sien krediteer ek kontrole word meer gemaak gekrediteer met 9900 en al hierdie rekeninge word gedebiteer om die dubbel inskrywings beginsel te voltooi blaai dadelik na K3 Die persoonlike rekening van Berens Beperk. Ons skuld reeds 63200 op grond van vorige maande se aankope en nou het jy die inskrywing op die 6de Februarie, die kode 01, toe ek nog meer op skuld koop. Dis aangeteken in die krediteurejoernaal en as 'n las meer word moet ons hom krediteer. Ons het aangekoop vir nog 9900 rand as ek dit by die 63200 rand tel dan skuld ons nou 73100 rand aan Berens beperk. Ons volgende transaksie het plaasgevind op die 7de. Die 7de sê rykige cheque uit om loone te betaal 2900 rand. Daardie inskrywing word natuurlik in die kontant betalingsjoernaal gemaak en daar sien jy in die kontantbetalingsjoernaal, tjek teen bladsy 81. Onthou as jy lone betaal word, die tjek kontant uitgeraai, dit was R2900, bank word gekrediteer en waarvoor is dit? Dis lone van R2900. Lekker maklik om die dubbelinskrywing daar aan te toon. Dan nog steeds op die 7de, die eienaar neem 'n bedrag van R280 uit die kleinkas vir sy eie gebruik. Dit beteken in die klein kas joernaal het ons vir die eienaar kontant gegee, daar moet nog steeds 'n klein kas bewys voltooi word. Klein kas bewys 57. By 'n besonderhede kan jy bloot skryf die eienaar het geld geneem, maar nou moet jy die dubbelinskrywing sien. Uit die klein kas neem die eienaar R280. En dit was vir sy eie gebruik. Daarom in die diverse kolom R280 onttrekkings B2 sal met hierdie bedrag gedebiteer word. Die laaste transaksie op die 7de is verkoopgoeder op skuld aan 11 verster vir R10080 per faktuur 67. Onthou die kosteprys 10080 maal 100 gedeel op 180 moet jy self uitwerk as ons op skuld aan debiteer verkoop Dan skryf ons natuurlik in die debiteurejoernaal. En daar sien jy die debiteurejoernaal. Dokumentnommer is duplikaat krediet verkoopfaktuur 67. Die dag wat hierdie transaksie plaasgevind het, is die 7de Februarie. Die naam van die debiteur is Elverster en nou baie belangrik. Elverster D2 moet dadelik meer gemaak word die verkooppryse was R10080 en as ek dit maal met 100 gedeel deur 180 dan is die koste van verkope 5600 Blaai dadelik na D2 die persoonlike rekening van 11 Verster. 11 Verster skuld reeds vir ons 45200 en nou op die 7de Februarie kode 01 in die debiteerjoernaal As dit debiteer meer skuld word hier rekening gedebiteer. Daar in debiet kan 10080 en as ek dit by hierdie 45200 tel wat sy reeds skuld, dan skuld sy nou vir ons 'n bedrag van 55280 rand. Dit was die transaksie op die 7de Februarie. Die volgende transaksie is op die 8ste Februarie. Stuur voorraad van R1300 en skryf hooftes vir R130 terug aan Berensberg. Ons opskil by Berensberg koop, nou stuur ons goed terug, debietnota 23. Nou as ons goed terugstuur aan 'n krediteur, dan skryf ons in die krediteure afslagjoernaal. En daar sien jy die inskrywing, die duplikaat debietnota 23 sal dien as brondokument op die 8ste. Die goed is teruggestuur aan Berensbepark en Berensbepark is K3. En nou moet jy mooi verstaan, ons het teruggestuur handelsvoorraad van R1300 en skryfbehoeftes van R130. Daardie rekeninge sal gekrediteer word. Die totaal wat ons vir die krediteur minder skuld is R1430 en dit sal by die debietkant van die las geskryf word. Blaai dadelik na K3 die persoonlike rekening van Berendsbepark. En nou kan jy sien op die 6de Februarie het ons op skuld gekoop, maar op die 8ste Februarie stuur ons goedere terug aan Berendsbepark. Daar sien jy kode 04 volgens dublikaat debietnota 23 in die krediete afslagjoernaal. Die las word minder met 1430 en as ek dit aftrek van die 73100 wat ons vir 'n skuld, dan skuld ons nou net 71670 rand nog steeds op die 8de Februarie die volgende transaksie. Ontvang voorraad ter waarde van 1548 terug van 11 verster kredietnota nommer 11. Daartos aan 11 verster verkoop op skuld, nou stuur 11 verster vir ons voorraad terug. Blaai na jou debiteure afslagjoernaal. Die brondokument is duplikaat kredietnota nommer 11. Die dag wat die transaksie plaasvind is die 8ste. Die naam van die debiteur wat vir ons die goed teruggestuur het is 11 verster en 11 verster is D2. Ons gaan dadelik haar rekening minder maak. Die bedrag van die debiteure afslag was gewees R1548, maar onthou nou, ons het handelsvoorraad terugontvang. 1548 maal 100 gedeel deur 180 beteken R861 se handelsvoorraad is terugontvang. D211 versterse persoonlike rekening moet ons dadelik gaan minder maak. Verstel het by ons gekoop vir 10080 op die 7ste en nou het jy die inskrywing op die 8ste Februarie kode 04 volgens duplikaat kredietnota nommer 11 geboekstaaf in die debiteerde afslagjoernaal het hierdie debiteer goed teruggestuur dus sy skuld 1548 rand minder en as jy dit nou gaan aftrek van die 55280 saldo Dan skuld sy nou vir ons 'n bedrag van 53732 rand. Dit was die 8de Februarie. Ons volgende transaksie vind plaas op die 9de. Ryke tjek uit aan eie verskaffers vir goedere gekoop 12700. Koop ook 'n lesenaar by Inge Handelaars vir 9000 rand en betaal per tjek. En ryke tjek uit aan Absa vir 15000 rand om 'n gedeelte van die lening terug te betaal. Al drie hierdie inskrywings gaan ons in die kontant betalingsjoernaal gaan ons dit inskryf. So blaai in jou kontant betalingsjoernaal en hier sien jy die inskrywings. Die eerste een was gewees cheque teen bladsy 82 op die 9de aan Anje Verskaffers. 12700 rand is uit die bank betaal en dit was gewees vir handelsvoorraad wat aangekoop is. Die tweede cheque nommer 83 is aan Inge Handelaars uitgereik vir R9000 en dit was vir ons gewees vir toerusting gekoop. Dus cheque teen wat 83 aan Inge Handelaars 9000 uit die bank uit bank word gekrediteer en dit was vir toerusting B5. Daar's nie 'n kolom vir toerusting nie, dus in die diverse kolom. En dan op dieselfde dag die 9de cheque teen wat 84 uitgereik aan Absa vir R15000 uit die bank en dit was om die lening by Absa terug te betaal. Ons sal B13 lening dubbelpunt Absa met hierdie bedrag debiteer of minder maak. Dit was 9 Februarie. Ons volgende transaksie vind plaas op die 11de. Koop skryfbehoeftes by Dean Penne en betaal die bedrag van R73 uit die kleinkas. Blaai na jou kleinkasjoernaal. En daar sien jy die inskrywingkie kleinkas bewys nommer 58 op die 11de is uitgeskryf aan dien penne is waar ons penne gekoop het en daar sien jy uit die kleinkas uit vat jy R73 en penne sal deel vorm van skryfbehoeftes dus by skryfbehoeftes 'n bedrag van R73. Die volgende transaksie wat plaasvind, het gebeur Op die 13de Februarie ontvang 'n kredietfaktuur van Berends Beperk vir die volgende krediet aankope: dis in jou krediteurejoernaal op skuld gekoop: handelsvoorraad R16500, skryfpoeftes R380, toerusting R1800 en brandstof van R800. Dus in jou krediteurejoernaal het jy die volgende hernommerde Krediet aankoop faktuur. Dis nommer 24 op die 13de en dis weer van Berens Beperk ontvang. Berens Beperk is K3. Wat het ons alles gekoop? Ons het hierdie keer by Berens Beperk 16500 se handelsvoorraad gekoop, 380 se skryfbehoeftes, 1800 se toerusting en ook brandstof van R800. Dus As ek die R800 plus die R1800 plus die R380 en plus die R16000 bymekaar tel, dan skuld ons Verberingsbeperk R19480 meer. Blaai dadelik na K3 die persoonlike rekening van Verberingsbeperk en nou het jy die inskrywing op die 13de Februarie kode 01 Volgens kredietaankoop faktuur 24 in die krediteurejoernaal het ons weer op skuld gekoop vir R19480. As ek dit by hierdie R71670 wat ek reeds skuld gaan bytel, dan skuld ons nou R191150. Dit was die 13de Februarie ons volgende transaksie die 16de Februarie kredietverkope aan E Leach 42480 rand en aan El verster 26640 rand en aan M Mulder 30420 rand ons het op skuld aan debiteure verkoop blaai na jou debiteurejoernaal daar is aan drie debiteure verkoop op die 16de Februarie en daar sien jy Die eerste verkooptransaksie volgens duplikaat kredietverkoopfaktuur 68 op die 16 aan Eulich Eulichs D1 en daardie verkooppryse was gewees R42480 as jy die kosteprys wil bereken 42480 maal 100 gedeel 180 dan is die kosteprys R23600 op dieselfde dag Duplikaat kredietverkoopfaktuur 69 aan 11 verster D2 die verkoopsprys 26640 en as jy 26640 maal 100 gedeel deur 180 dan is die kosteprys 14800 op 16 is daar ook per duplikaat kredietverkoopfaktuur 70 aan M Mulder verkoop en Mulder is D3 die verkoopsprys 30420 rand as ek die kospryse bereken deur 30420 te vat maal 100 gedeel 180 dan is die kospryse 16900 nou dadelik moet Elich, Elverster en Emilder se persoonlike rekeninge meer gemaak word met hierdie kredietverkooptransaksies. Kom ons kyk na Elich. Elich En daar sien jy die inskrywing op die 16de kodinal 1 duplikaat kredietverkoopfaktuur 68 in die debiteerjoernaal en Elite skuld vir ons 32480 rand meer. Nou Elite skuld op hierdie staan 39000 rand. Dus as ek hierdie 42480 ook nog bytel, dan skuld Hier lês vir ons 81480 rand. Kyk ons na 11 verster. 11 verster op die 16de het ons kode 01 volgens duplikaat krediet vir verkoopfaktuur 69 dis aangeteken in die debiteerjoernaal. Die debiteer skuld meer 'n bate wat meer word debitekant 26640. Dit tel ek by die saldo van 53732 en nou skuld L versterf ons R 80372. M Mulder het nog nie hierdie maand weer op skuld by ons gekoop nie en daar sien jy nou op die 16de die kode wats gebruik 01 duplikaat krediet verkoopfaktuur 70 in die debiteerjoernaal dienas bewys dat die transaksie plaasgevind het hy het gekoop vir 30420 en as ek dit nou by die 92000700 saldo tel, dan skuld hy nou 123120 rand. Dit was op die 16de Februarie wat hierdie kredietverkooptransaksies plaasgevind het. Nog steeds op die 16de, 'n bedrag van 12000 rand is oorgeplaas vanaf die lopende bankrekening na die spaarrekening. Dit wil sê die bankrekening is minder gemaak Blaai in jou kontant betalingsjoernaal, 'n tjek is uitgeskryf en daar sien jy tjek teenblad 85. Die tjek kon ook aan oor of aan Absa of kontant uitgemaak geword het, maar hoe dit ook al sy, R12000 is uit die bank uitgeneem en dit is geplaas in 'n spaarrekening. Daarom die spaarrekening sal gedebiteer word met hierdie R12000. Dit was die laaste transaksie op die 16de gewees. Ons volgende transaksie vind plaas op die 18de Februarie. Betaal R38 uit die klinkas om goedere by Em Mulder uh, te laat aflewer, die goedere wat om verkoop is. Hierdie bedrag moet by sy rekening gevoeg word. Ons moet dus Em Mulder se persoonlike rekening meer maak. En ook koop 'n kantoorstoel op veiling vir R110 en betaal ook hierdie bedrag uit die klinkas. Dus twee inskrywings wat ons maak in die kleinkasjoernaal die eerste inskrywing is kleinkas bewys 59 op die 18de M Mulder D3 se persoonlike rekening moet meer gemaak word nou sien hoe vat jy die geld uit die kleinkas die R38 jy betaal dit namens 'n debiteur daarom moet die debiteure kontrolerekening ook met hierdie bedrag meer gemaak word. Ons gaan die persoonlike rekening van Emilder meer maak en debiteer ek kontrole. Maar op dieselfde dag is daar ook per uh, klein kas by 60 'n stoel op veiling gekoop. Uit die klein kas uit is 'n 110 rand gevat. Klein kas word gekrediteer en 'n stoel is natuurlik toerusting. Daarom in jou diverse kolom toerusting B5 sal gedebiteer word met hierdie 110 rand. Blaai dadelik na M Mulder D3 sy persoonlike rekening en daar sien jy M Mulder op die 18de die kode wat ons gebruik vir betalings uit die klein kas is kode 05 hy gaan hierdie geld ook vir ons meer skuld dis aangeteken in die klein kas joernaal daar sien jy die R38 moet ook bygetel word by die saldo dus die 123120 plus hierdie R38 hy skuld eintlik nou vir ons 123158 R dit was die transaksie op die 18de Februarie die 21ste Februarie kontant verkope van handelsware vir ons die kassergisterrol 70920 omdat die kosteprys 70920 maal 100 gedeel 180 Dan ontvang die verskuldigde bedrag van 11 verster en ontvange donasie van J Oppermaand 2300 en ryke kwitansie nou uit. Nou 11 verster skuld op hierdie stadium vir ons 'n bedrag as ons daar gaan kyk na die 2 van 80000 372. Rand. Dus ontvang ons drie bedrae op hierdie dag in die eerste plek en nou moet jy baie mooi kyk. In die eerste plek is daar volgens die kasregisterrol op die 21ste verkope van R70920. Hierdie R70920 was vir verkope, daarom in die verkope kolom R70920. Die kosteprys daarvan 70920 maal 100 gedeel 180 is R39400. Dan is daar kwitansie 77 aan 11 verster uitgereik. Elverster baie belangrik is D2 ons gaan dadelik hierdie rekening minder maak. Sy het geskuld 80372. Die geld is ontvang en dis van 'n debiteer ontvang. Daarom debiteer ek kontrole sal nie einde van die maand gekrediteer word, minder gemaak word met 80372 en dan laastens op die 21ste duplikaat betaling 78 J Opperman het vir ons geld gestuur R2300. En dit was vir 'n donasie. Dus sal ons 15 donasies krediteer met hierdie bedrag. Nou dit is nou die einde van die dag. Ons vat die verkope plus die geld van 11 verster ontvang, plus die geld van Opperman ontvang, die totaal wat ons bank toe vat 153592 rand. Blaai dadelik na 11 verster se persoonlike rekening. Sy het al haar skuld kom betaal. Dus Op die 21ste Februarie, die kodenummer 2, volgens duplikaat kwitansie 77 in die kontantontvangstjoernaal. Sy betaal haar skuld terug daarom aan die kredietkant 80372 en nou skuld sy niks. Sy het haar volle skuld kom terugbetaal. Dit was gewees op die 21ste Februarie. Ons volgende transaksie op die 23ste Februarie, verskoning, daar was op die 21ste Februarie nog twee transaksies. Koop die volgende by Saskia Winkels en betaal per tjek. Handelsware R22600, skryfboeke R440 en verpakkingsmateriaal R780. Nou tjekbetalings word natuurlik in die kontantbetalingsjoernaal aangeteken, dus 'n maklike inskrywing daar. Tjek teenblad 86 op die 21ste Uitgerek aan Saskia Winkels, wat het ons alles gekoop? Ons het gekoop handelsvoorraad van R22600. Ons het skryfboektuise van R440 gekoop en ons het ook verpakkingsmateriaal van R780 gekoop. Dus as ek daardie drie bedrae bymekaar tel, dan is die totale bedrag van die tjek R23800 en R20. Maak seker dat jy dit mooi verstaan. En nou kan ons kyk na ons volgende datum en dit is die 23ste Februarie. Ontvang 'n kredietfaktuur van Wolfhandelaars vir skryfboeke wat gekoop toe word ten R90 en verpakkingsmateriaal vir R760 op krediet of op skuld by hulle gekoop. Blaai na jou krediteurejoernaal en daar sien jy die inskrywing krediet aankoopfaktuur 25 op die 23ste ontvang van Wolfhandelaars K1 Nou eerstens wat het ons alles op skuld gekoop Ons het gekoop skryfbehoeftes van R290 en verpakkingsmateriaal van R760 Dus die totale bedrag van die krediet aankoopfaktuur is 290 + 760 En dit is 'n bedrag van R1050. Blaai dadelik na K1 Wolfhandelaars se persoonlike rekening en hier sien jy die inskrywing op 23 Februarie 2000 en 15 die kode 01 as ek op skuld by 'n krediteur koop, dit word volgens krediet aankoop faktuur 25e boekstaaf in die krediteurjoernaal en nou skuld ek nog 1050 vir die krediteur as ek dit by die 98300 tel wat ons reeds geskuld het dan skuld ons nou 90350 rand dit was die eerste transaksie op die 23ste Februarie volgende op die 23ste Februarie koophandelsvoorraad van R250, verpakkingsbedrag van R132 op 'n uitverkoping by Gisela Beperk en betaal die verskuldigde bedrag uit die kleinkas. Blaai in jou kleinkasjoernaal en daar lekker maklike inskrywing. As jy kyk na, as jy kyk na kleinkas bewys 61 op die 23ste by Gisela Beperk het ons die volgende gekoop. Ons het verpakkingsmateriaal gekoop van R132 en ons het ook handelsvoorraad interessant uit die klein kas gekoop van R250. Die totale betaling uit die klein kas is dus R382. Dis die totaal wat betaal is. Kyk ons na ons volgende transaksie op die 24ste Februarie terugsendings van voorraad deur Eleech 5760 en Milder 2268 'n debiteer het aan ons voorraad teruggestuur dus kyk na jou debiteere afslagjoernaal hier daar's twee terugsendings gewees die eerste een sal wees per duplikaat kredietnota 12 op die 24ste van Eleech Eleechs D1 die Daar bytere afslag wat toegestaan is is 'n bedrag van 5760, maar onthou ons het handelsfoorraad terugontvang, daarom 5760 x 100 gedeel deur 180, 3200 is die koste van verkope. Dan is daar ook per duplikaat kredietnota 13 van M Mulder D3 goedere terugontvang, die verkoopsprys was 2268 en die kospryse 1260 blaai dadelik na D1 en D3 die persoonlike rekeninge van Eleich en eh Emilder in Eleich se persoonlike rekening het jy die 24ste Februarie en daar sien jy die kode vir terugsending 04 duplikaat kredietnota 12 in die debiteure afslagjoernaal Die debiteur stuur goed terug, dus die bate word minder met R5760 en as ek dit aftrek van daardie saldo van 81480, dan skuld Elite vir ons R75720. M Mulder op die 24ste. Daar sien jy het M Mulder vir ons goed teruggestuur, die 24ste kw04 duplikaat kredietnota 13 in die debiteure afslagjoernaal en die afslag 2268 dit trek ons af van die 123058 saldo en nou skuld Emilder vir ons 120890 rand dit was die 24ste februarie nog steeds op die 24ste skryfbehoeftes 28 rand en verpakkingsbedrag 120 rand es aan Wolf Handelaars teruggestuur in jou krediteure afslagjoernaal gaan toon jy aan dat duplikaat debietnota nommer 24 op die 24ste van Wolf Handelaars ontvang is Wolf Handelaars se K1 nou die goedere wat teruggestuur is aan Wolf Handelaars vas skryfbehoeftes ter waarde van R28 as ook verpakkingsmateriaal ter waarde van R120. Dit wil sê die rekening van Wolfhandelaars moet minder gemaak word met R148. Blaai na K1 die persoonlike rekening van Wolfhandelaars en daar sien jy die inskrywing op die 24ste Februarie kod 04 dublika debietnota 24 in die krediete afslag joernaal. 148 rand se goedere is teruggestuur, trek dit af van die 90350 en ons skuld nou vir Wolfhandelaars 90202 rand. Dit het plaasgevind op die 24ste Februarie. Die 25ste kontant verkope van handelsware volgens die kaskasregisterrol 22680 rand. En rykie kwitansie uit aangee dit toe hy wat 'n kantoor by ons huur R6300. Byde hierdie transaksies word in die kontantontvangsteboekstaaf dus die kasregister rol daardie verkoop op die 25ste. Dit was 'n bedrag gewees van 22680. Bank word gedebiteer en die verkope rekening word gekrediteer met 22680 moenie vergeet nie handelsvoorraad is weg die koste van verkope 12600 en dan is daar op dieselfde dag dublikaat kwitansie 79 aan Gedeetoy uitgereik vir R6300 en hierdie R6300 was vir huurinkomste dus as jy die huurinkomste rekening gaan krediteer en die bank gaan debiteer met daardie bedrag van 6300. Die totale ontvangste vir die dag wat ons aan die einde van die dag deur die bank tofat 28980 rand. Kyk ons na ons volgende transaksie ook op die 25ste uh, Februarie. Ryke cheque uit aan Berends beperk vir R35000 as gedeeltelike betaling op hulle rekening. Nou in jou krediet uh, in jou kontant betalingsjoernaal gaan jy hierdie cheque uitskryf en daar sien jy cheque teen bladsy 87 op die 25ste uitgereik aan Berens Beperk en Berens Beperk is K3 die bedrag van die cheque R35000 en dit is om 'n krediteur terug te betaal die las gaan dus minder word blaai na K3 die persoonlike rekening van Berens Beperk en daar sien jy die inskrywing op die 25ste Februarie 2002, kyk teen bladsy 87 in die KBE die las word minder met R35000 en nou skuld ons Aanberingsbeperk net R56150. Die laaste transaksie op die 25ste koop voorraad op skuld by Kruilwinkels vir R15800. As jy op skuld by 'n krediteur koop, dan skryf jy in die krediteurejoernaal. En hier sien jy die dokumentnommer is 'n kreditaankoopfaktuur 26 op die 25ste by Kroolwinkels gekoop en Kroolwinkels is K2. Ons het slegs handelsvoorraad gekoop van 15800 en dit is wat ons meer skuld aan die krediteur. Blaai dadelik na K2 die persoonlike rekening van kroelwinkels en daar sien jy die inskrywingkie op die 25ste februarie kode 01 kredietaankoop faktuur 26 in die krediteurejoernaal ons skuld vir die las meer daarom kredietkaart R15800 en dit is dan ook die bedrag R15800 wat ons aan die einde van die maand aan kroelwinkels gaan skuld dit was die 25ste februarie Ons kyk nou na ons tweede laaste dag en dit is gewees die 26de Februarie. Ryke cheque uit aan die City of Tshwane om wateriksteid te betaal 4900, ook 'n cheque aan Telkom om die telefoonrekening te betaal 1450 en ook 'n kontantjek vir lone 2900 rand. Al drie hierdie cheques word in die kontant betalingsjoernaal geboekstaaf en daar sien jy cheque teen bladsy 88, cheque teen bladsy 88 is uitgereik op die 26 staan die City of Tshwane die bedrag wat uit die bank uitbetaal is R4900 en dit was betaal vir water en elektrisiteit dis die dubbelinskrywing by die debietkant van water en elektrisiteit dan is cheque teenblad 89 aan Telkom SA beperk uitgereik R1450 uit die bank en dit was vir telefoon gewees en laastens Chek teen wat 90 is kontant uitgemaak, 2900 uit die bank en dit was natuurlik vir londe gewees, daarom die loonerekening sal gedebiteer word. Dit was die eerste transaksies op die 26ste Februarie. Kom ons kyk nog steeds op die 26ste. Ontvange cheque van E Leech vir R60000 ter gedeeltelike betaling van sy rekening. Pasop net, daar is ook 'n betaal R35 uit die kleinkas aan 'n werker wat verwerk gedoen het. Kom ons kyk eers na die kleinkas betaling. In die kleinkas joernaal het jy kleinkas bewys 62 op die 26ste. Die geld was vir verwerf werk uit die bank uit R35 en daardie verwerf werk kan ons gaan sien as lone. Dis R35 verwerf werk lone is betaal. Kom ons kyk dan na daardie ontvangsde in die kontant ontvangsde joernaal. Duplikaat kwitansie 80 is op die 26 staan E. Leech uitgerei D1. E. Leech het 'n bedrag van R60000 kom betaal. Dit was die enigste ontvangsde vir die dag. Ons vat dit bank toe en daardie R60000 was vir 'n debiteur wat sy skuld kom betaal. Daarom in die debiteure kontrole kolom R60000. Blaai dadelik na E. Leech se persoonlike rekening en nou gaan ons dit minder maak. En daar sien jy op die 26ste Februarie, kodinal 2, duplikaat kwitansie 80 in die KOE bewys dat hierdie transaksie plaasgevind het. Ons ontvang R60000 en nou skuld Elich vir ons net R15720. Die 26ste Februarie, laaste transaksie op die 26ste, verkoop goedere op skuld aan 11 Verster R27720 en en Mulder R28602 in jou debiteure joernaal. Ek het hierdie laaste twee inskrywings. Daar is verkoop op die 26ste per duplikaat kredietverkoopfaktur 71 aan 11 Verster D2 Die bedrag wat vir 11 verster gekoop het 27720 as ek dit maal met 100 deel deur 180 dan is die kosteprys 15400 en Mulder het op dieselfde dag dis D3 ook 28602 se goedere op skuld gekoop die kosteprys daarvan 15890 blaai dadelik na D2 en D3 die persoonlike rekeninge van 'n 11 verster en E Mulder 11 verster daar sien jy die inskrywing die 26ste kodnol 1 duplikaat kredietverkoopfaktuur 71 in die debiteerjoernaal sy koop weer vir R 27720 en dit is wat sy skuld aan die einde van die maand daardie bedrag van R 27720 M Mulder op die 26ste kodnol 1 Duplikaat kredietverkoopfaktuur 72 in die debiteerjoernaal weer op skuld gekoop vir R28602 dus M Mulder skuld vir ons 1494900 rand. Dit bring ons by ons laaste dag se transaksies, die 28ste Februarie, reik 'n klein kas bewys uit vir R24 om dringend skryfbehoeftes by dienpenne te gaan koop. En daar in jou kleinkasjoernaal, die laaste transaksie, kleinkasbywys 63, die 28ste aan dienpenne 'n bedrag van R24 uh, is betaal en daardie R24 was vir penne dus onder skryfbehoeftes. Ons laaste transaksie vind plaas in die kontantbetalingsjoernaal die 28ste Die eienaar neem 'n sakejek om vir sy vrou blomme te koop, R600. Die tjek is aan Griesel Rose uitgereik. En dan ook ryk 'n kontantjek uit om die klein kas voorskot te herstel. In die kontantbetalingsjoernaal, die eerste tjek is uitgereik aan Griesel Rose, tjeknommer 91. Dis aan Griesel Rose, die bedrag van die tjek R600 uit die bankrekening is betaal. En nommer 3 eienaar se eie gebruik was noem ons dit onttrekkings. En nou die laaste check, hierdie is baie belangrik, is check teen wat 92 kontant uitgereik. Nou om die klein kas voorskot te herstel, moet ons eers gaan optel en kyk hoeveel is hierdie maand werklik uit die klein kas betaal en daar sien jy dis R1000 wat uit die klein kas betaal is. Dous moet daardie tjek vir R1000 aan die klein kassier gegee word en daar word die klein kasrekening gedebiteer met daardie R1000. Baie belangrik dat jy sal verstaan, ons het nou die kontantontvangste joernaal, die krediteure joernaal, die kontantbetalingsjoernaal, die krediteure afslagjoernaal, die klein kasjoernaal. Ons ook die debiteurejoernaal en die debiteureafslagjoernaal volledig voltooi. Ons het ook reeds alle transaksies wat krediteure raak oorgeboek na die krediteure grootboek. Transaksies wat debiteure raak oorgeboek na die debiteure grootboek en nou sal ons ons derde video al hierdie hulpjoernale afsluit en oorboek na die algemene grootboek.